Jou daaglikse CLF inspirasie. Help die arm mense. As jy iets vir die armes gee, moet jou linkerhand nie weet wat die regterhand doen nie. Matteus 6 vers 3. Daar is vandag regtig baie arme mense in die wêreld. Baie het nie 'n werk nie en het nie geld vir kos of klere nie. Hulle het ook nie 'n lekker blyplek nie. Baie se huisies is van ou sinkplate en plank gemaak. God verwag van ons om vir die armes om te gee. Ons moet kyk hoe ons kan help. Nou leer Jesus vir ons in hierdie gesprek dat as ons iets gee vir die armes, ons dit nie moet doen om gesien te word nie. Dan wil ons net spog. Dit het Jesus gesê omdat daar in sy tyd mense was wat skynheilig was en net gegee het dat die mense dit moes sien en hulle prys. Nee, so moet ons nie wees nie. Almal hoef nie te sien wat en hoeveel jy gee nie. God sien raak wat jy gee. Kom ons bid saam. Here, U wat self arm kom word het, help my om so vir die armes te gee dat dit uit my hart uitkom. Amen.